Yay, ons is live. Hallo, hallo, hallo. Dit is Vrydag. Ons is weer by Live Tyd en kan jy glo dit is die tweede laaste Vrydag van Oktober? Die jaar het actually amper, so te sê, sy alie gesien. So, wat ons bespreek vandag is baie exciting nuus. Ek het toe nou gaan kyk verder na die Spanish launch en ek gaan julle so 'n bietjie meer vertel oor dit vandag en dan ook wil ek julle vertel van what is about to happen with next week's live. So ek hoop jy stay tuned tot die einde, want ek het dalk vir jou exciting nuus vir dan. Okay, goed. So eerste, welkom. As jy my nog nie ken nie, my naam is Roan. Ek is 37 en ek bly in Suid-Afrika en ek het so jaar terug het ek my eie aanlyn besigheid begin, want ek het net begin gaaivol raak vir om te sukkel en om nie elke maand deur te kom nie, om te sien hoe my salaris inkom en dit hou letterlik net 'n week. En ek werk my alie af, maar jy wonder waar gaan al jou geld heen. Plus vanaand het ons 'n free webinar wat ek jou wil nou uitnooi. So as jy graag meer inligting wil hê en graag wil weet presies hoe my stelsel werk en hoe alles werk, dan sit vir my reg in die comments nou en ek stuur vir jou op DM na die live, stuur ek vir jou die link sodat jy kan join. Die webinar is gratis, so in die webinar verduidelik hulle ook vir jou presies alles wat gebeur en hoe om dit te werk te gaan en hoe om ekstra geld te maak voor die holidays tref. So dit is baie exciting nuus. En dan ook is daar 'n Spanish launch wat hulle gedoen het. So die hele Legacy Builders program het nou nie net meer 4 income streams nie, maar jy staan die kans om 10 income streams instantly te kry. So om in US dollars te betaal 10 verskillende maniere, dit is nogal 'n wow faktor vir my gewees. Ek is baie excited daaroor. So ek gaan so klein bietjie meer deel oor wat meer deel, ja, is reg, oor wat ek geleer het en hoe dit werk. Nou as jy nie Spanish ken soos ek nie, want ek ken net twee tale, ek is Afrikaans en Engels. Ek het eintlik nie 'n cooking clue van Spanish nie, so toe hulle begin praat het in die community van die Spanish launch, toe dog ek, okay, wel, dalk is dit nie vir my nie. Dalk is dit iets wat dan net vir ander mense is in die community wat dan Spanish kan praat, want die Amerikaners praat mos baie Spanish ook daai kant. So ja, toe het ek eventually toe nou gekyk na van die replays wat in die community beskikbaar was en ek moet vir julle sê, mens hoef nie eers Spanish te ken nie, jy hoef nie eers een woord van Spanish te praat nie en jy kan nog steeds baie baie geld maak uit hierdie program uit. So, eerstens welkom, sê daar vir my hallo in die comments as jy nou net gejoin het. Van waar kyk jy en wat maak jy op hierdie Vrydag? Het jy planne vir die naweek? Want ons praat oor aanlyn besigheid en hoe om dit te doen sonder enige tegniese skills. Nou, obviously, voor ek begin het, het ek gedink jy gaan moet alles weet van tegnologie af om 'n aanlyn besigheid te kan hê. Is ek reg? En daai het my so bietjie bang gemaak, want ek het geen cooking clue van tegnologie af nie. Ek weet nie hoe om 'n webwerf te bou nie, ek weet nie hoe om funnels te create nie. En dan het ek ook gedink as ek dit gaan moet doen, dan gaan ek permanent online moet wees. Ek gaan moet permanent lewe met my foon in my hand. Ek gaan nooit kan gaan sonder my foon of internet nie. En toe ontdek ek hierdie ma op TikTok wat vertel het van hoe sy haar eie aanlyn besigheid begin het as 'n Suid-Afrikaner en hoe sy geld maak in US dollars deur 'n program wat sy aangekoop het een keer, 'n digitale program, net te herverkoop en 100% wins te maak. So toe het ek eventually gaan kyk, ek het 'n paar webinars gejoin, selfs soos die een wat vanaand beskikbaar is, en ek het toe nou meer inligting gekry in die webinars as wat ek op die TikTok gekry het. Jenny of Jenny, ek weet nie hoe om dit uit te spreek nie. Hallo oom. Oom, lyk ek vir jou so oud, my kind? Hoe oud is jy? Maar hallo dan. En ja, dit het toe nou net die wêrelde vir my oopgemaak, omdat ek al klaar vir scams geval het in die verlede en baie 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 geld verloor het. Ek meen, soos vir 'n Suid-Afrikaner om R30 000 one shot te verloor is so bietjie hektiek. Veral as jy nou net jou werk verloor het ook en jy daai geld gebruik wat jy van UIF af gekry het. So ek was bitter bang geweest om weer vir aanlyn ding te gaan, want mens weet nooit, jy weet. En toe het ek hierdie vrou dopgehou op TikTok vir 'n hele ruk. En elke keer sien ek net hoe sy meer en meer vry is in haar lewe en in haar tyd, en sy kan actually maak wat sy wil, want sy word in US dollars betaal. En om in US dollars te betaal, wou ek nog altyd gedoen het. Do you like Superman? Yes, I do. Wat wou ek nou gesê het? Nou het Superman my sommer afgegooi. O ja, en dit het nou baie ander deure vir my oopgemaak, want toe het ek besef, weet jy wat, jy hoef nie eintlik tegniese skills te hê om jou eie aanlyn besigheid te begin nie. Tegnologie kan actually jou vriend wees. So wat gaan hier aan? Anyway, mense het baie tyd op hulle hande. Sorry. So, ek het toe nou eventually het ek begin kyk na hierdie program oor hoe dit werk, en want ek wou nog altyd my eie baas ook wees, en ek wil nooit weer vir 'n baas hoef te gewerk het nie. So, dit het toe nou baie vir my deure oopgemaak toe ek die webinars begin deelneem het aan, want in die webinars het jy kans om jou eie vrae ook te vra as jy nog onseker is oor enige iets, en sy antwoord vir jou in real time met klomp community bewyse en everything. So al haar skerms is gepakt hier om haar as sy live doen. Dit is vir my fabulous, en sy het net daai energie wat jou net meer laat jou laat glo, want weet jy wat, hier is actually 'n uitkomkans. So ek het toe nou begin. Skarrebol, Jenny, what do you want? Yes, I like Superman. That's crazy. If you could be an animal, what would you be? What does that have anything to do with an online business, my dear? Nothing. So if you're not here to learn more about how to build your own online business and actually make money while you're busy doing this, then I suggest please get off. Thank you. Anyway, voor ek so rudely interrupted was. Jessie, mense het geen maniere actually nie. Oh, laat ek net asemhaal. Ek het eintlik, nê, moet ek vir julle sê, ek het eintlik vanoggend in so 'n happy by opgestaan, en toe gebeur life net, jy weet, daai life gevoel. Laat ek naderhand net gevoel het, weet jy wat, ek is lus om sommer hierdie hele live te cancel ook, want ek is nie eintlik in die regte mindset om 'n live te doen nou en om happy te klink nie. En met die vorige kere wat die lives mense so gejoin het en net klomp bollie gepraat het hierop, het ek actually net my moer gestrip. So ja, askies. Like the live. Thank you. Who liked the live? Daar is nie 'n naam by nie. Thank you for liking the live. Love you too. Is jy Superman? Wat die hel is dit met Superman all of a sudden? Is dit oor ek 'n Superman hangertjie het? Skarrebol, dis eers volgende week Halloween, dan sal ek my Superman outfit aantrek. Dan kan julle almal oor Superman te kere gaan. Anyway. Ek is 'n man. Wel, jou prentjie lyk soos 'n venster. Ek is nou terug. Julle, gee my net gou 'n vinnige kansie. Okay, I'm back. En ek vra net, want soos alles van jou is Superman, dis kind of cool. O, ja, dankie. Sorry, daar was nou net iemand wat my eintlik net afgesit het en daar was seker net Bietjie lelik om so vir my met jou te gaan. Sorry. Bianchi, hey. Okay, voor ek heeltemal van my storie afgegaan het, ek het toe nou hierdie ma dop gehou en gekyk presies hoe werk dit en wat gaan aan. Dis ek en my girl op die foto. O, ek kan nie lekker mooi sien eintlik nie. Ek het nie my bril op nie. En dis baie bitter klein. Maar okay, cool. Ja, gecheck hoe werk hierdie storie en want soos ek sê, ek het geen tegniese experience gehad nie. Ek weet niks van websites afbou nie. Ek weet niks van funnels afbou nie. En gelukkig toe kom daar eventually begin sy praat van jy hoef nie hierdie goed te weet nie, want alles in die ding is klaar vir jou gedoen. So jy koop die program aan wat jou leer hoe om jou eie besigheid te begin, wat jou leer hoe om jou kliënte na jou toe te lok sodat hy nie soos in die ou dae wat ons by die salonne gewerk het, moes na deure toe gaan en aan mense se vensters geklop het of in die winkelsentrums pamfletjies uitgedeel het en sulke goed om kliënte na jou te probeer kry nie. So hulle leer jou actually hoe om jou kliënte na jou toe te bring sodat ek nie hoef uit te gaan met enige iets nie. Ek werk van die huis af. Ek maak al my content van die huis af. Ek copy and paste free ads na free ad sites toe wat klaar vir jou gemaak is ook. En dan daar's my dag verby. Die res van die tyd as mense inligting wil weet of meer wil weet, dan stuur ek hulle na my website toe, which by the way is www.ruanroadtoriches.com. My link is ook available in my bio op TikTok. Hy's net nog nie clickable nie want ek het nog nie 1000 followers nie. Sodra daar 1000 followers is, dan sal hy clickable wees. Ek maak maar gereeld my goed skoon. Ek wil net gou vinnig kyk. So ek en my girl op die foto. Okay, ja, daar is die laaste comment. Like the live. Dankie vir die likes. So ja. En toe het ek begin navorsing doen oor digital marketing, want sy het baie begin praat oor digital marketing ook. So wie van julle weet enigiets van digital marketing af? Nou, as jy soos ek is, dan het jy actually geen cooking clue van digital marketing nie, want ek het nie 'n marketing graad nie. Ek het maar onderwys gaan swat toe ek klaar is met skool. So ek het niks bemarking of niks agtergrond agter my naam gehad nie. En in die program het ek toe nou stap vir stap geleer hoe om my stelsel op te stel, hoe om daai pakkie wat hulle vir jou al klaar, daai business in a box wat hulle al klaar vir jou gegee het, hoe om dit net te activate en my inligting in te vul, my PayPal te connect met my besigheid en die goed te automate en dan die activation knoppies te druk, en dit is basically al wat ek gedoen het toe ek my goed opgeset het. So stap vir stap het hulle jou geleer en dan het ek maar op die video die training gedoen en dan die video gepause, die stappe gedoen soos wat hulle dit verduidelik het en dan het ek aangegaan met die training. Maar my fout net aan die begin was, ek moet dit vir julle ook net sê, my fout aan die begin, ek wou te vinnig net begin. Jy weet, ek het nie eintlik mooi stadig, want in die leerprogram, in die training sê die mentor ook vir jou, vat jou tyd. Ag, hier is nou alweer 'n snaaks hier op, laat ek net gou-gou blok, want die goed het mos geen maniere nie. Nog geen respek nie kry, lewe chom. Ja nee, sê ek ook, weet jy net, dit is soos ek op my ander TikTok ook gesê het nou die dag, mense wat so is, weet actually nie, mens kan duidelik sien wat jou karakter is, jy weet, en ek weet nie wat se genot put jy daar uit nie. Ek het nou amper vir jou iets baie leliks gesê vir daai persoon op daai antwoord wat jy nou net gegee het, maar jy kan eintlik net baie van hulle karakter agterkom. Hulle is wanopgevoed. So hulle ouers het eintlik gefaal. Dis nie hulle skuld nie. Shame. Dan blok ek maar net. Blok en bless. Let's go. So ja, en vanaand se webinar, ek wil net ook dit ook sê van vanaand se webinar wat vir my moerse exciting is dat hulle jou gaan wys hoe om geld te maak al klaar voor Kerstyd. So aangesien Kerstyd letterlik vandag 2 maande en 'n dag weg is, dit is nogal actually scary, nee, om te dink die jaar het amper sy alie gesien en ons het net nou die dag met 2025 begin. Ek het net nou die dag het ek my online store gelaunch en my online store is al die 1 Januarie hierdie jaar gelaunch. Maar dit voel soos net nou die dag. En nou ewe skielik is ons alweer hier aan die einde. So scary what can happen in a year. But time flies when you're having fun, right? En dan moet ek ook by sê, ek het met hierdie Confidence to Cash Sprint wat ons nou mee besig is ook in die community. Dan is 'n 90-day Confidence to Cash Sprint. Ek het die vorige sprint deelgeneem, die Freedom Sprint. En die een voor dit het ek net halfpad gedoen, want life got in the way en ek het toe nou agter geraak en ek het gedog, ag, ek kan al die replays net weer kyk, en toe ek weer sien toe die 90 days verby is, toe het daar net soos 'n week verby en toe is al die replays ook gone toe die nuwe een begin. Wat se goed verkoop jy as jy nie mind nie? Dit is 'n online program wat jou leer hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin en dan leer hulle jou ook hoe om jou kliënte na jou toe te lok. So as jy byvoorbeeld al klare besigheid het en jy wil net jou besigheid aanlyn vat, kan jy ook selfs hierdie program gebruik net om te leer hoe om jou kliënte na jou toe te kry sonder dat jy hoef uit te gaan en die ekstra werk in te sit. So ja, hulle leer jou basically digital marketing, attraction marketing op 'n digital space using digital marketing. So as jy meer wil gaan kyk, nooi ek jou uit, gaan kyk na my website. Dis www.ruanroadtoriches. Maak net seker jy spel my naam reg, Ruan. Leer ons reguit van jou af. Jy doen ja tot 'n mate, maar as daar vrae kom, ek kry baie keer e-mails ook wat ek nie die antwoorde het nie en dan gaan vra ek maar in die community en dan meeste van die tyd dan gee Michelle O'Neil vir my 'n antwoord of dan nou iemand wat bietjie verder is in die program en dan gaan gee ek daai antwoord net so aan my kliënte oor. Maar jy leer actually deel van die community en Michelle O'Neil is die creator van die program. So sy doen dit al, September was dit nou 3 jaar wat sy al besig is met hierdie program en sy het al oor die $6 million gemaak net deur dit, want jy maak 100% wins. Niemand anders vat jou geld as jy 'n program verkoop nie. En letterlik al wat jy doen, is jy gaan copy and paste ads wat klaar vir jou gegee is na free ads toe wat hulle jou ook 'n helse lys gee wat jy kan gaan kies van. En jy maak content 3 keer 'n dag wat net vir mense sê hoe awesome hierdie program is en net wil wys van daar is iets legit daar buite wat nie 'n flippin scam is nie, want soos ek sê, Michelle O'Neil, die creator, is amper, nee, nie amper nie, Michelle O'Neil is letterlik elke liewe dag omtrent 2 of 3 keer 'n dag in die community en vanaand is daar 'n webinar beskikbaar wat sy ook doen, wat sy verduidelik hoe dit werk en hoe jy in 2 ure 'n dag jou goed kan gedoen kry en hoe die automated system werk. So ja, gaan kyk na my website en join vanaand se webinar. Jy sal definitief nie spyt wees nie. Ek love haar webinars. Laat ek net gou kyk. So dis amper soos 'n scam, ek joke. Nee, dis eintlik glad nie soos 'n scam nie. As jy gaan kyk online ook na die Legacy Builders program, dan sê dit ook, want ek het voor die Legacy Builders program het ons al begin uitvind van AI en in die Legacy Builders program leer hulle jou ook baie hoe om AI tot die beste van jou beskikking te kan gebruik. Jy weet? So sy gee vir jou elke liewe dag content ook wat jy kan gebruik, content idees en sulke goed. Dit is vir my net awesome, want ek het al geval vir 'n scam en 'n scam is daai wat jy nie weet wat agter dit aangaan nie en ewe skielik net die volgende dag as jy op sign is die hele website net gone. En soos ek sê, daar's mense in die community wat al 2 jaar, 2 en 'n half jaar, die vrou by wie ek gekoop het, het 2, sy gaan nou volgende jaar is sy ook 3 jaar. So dit gaan al 'n hele rukkie en sy is elke liewe dag in die community. Elke dag. Jy kan haar selfs vind op TikTok ook. Elke dag. Die enigste ding is net omdat sy al so goed is en omdat sy al so groot naam gemaak het, kry jy maar baie scammers daar buite wat jou TikTok profile recreate, jy weet. So in die eerste plek, geen digital marketer wat deel is van die Legacy Builders program wat hierdie program leer, sal ooit eerste vir jou 'n boodskap stuur of 'n DM stuur nie. Ek doen dit nie, Michelle doen dit nie, niemand in die community doen dit nie. Niemand. So as jy so 'n boodskap kry van iemand af wat claim hulle doen digital marketing en dit is 'n profile wat jy Lyk asof dit daai persoon is, dit is actually nie. Want Michelle het al 'n hele paar keer in die community ook gaan sit. Iemand het sopas weer haar TikTok geclone. Pas op asseblief, gaan report dit. Maar TikTok doen net ongelukkig niks omtrent nie. So wees net baie versigtig, dis al. Nee, soos waar jy sê jy copy en paste net. Ja, hulle gee vir jou hooks wat jy kan gebruik, wat jou leer hoe om hooks ook te gebruik. En ek het 2000 likes gestuur, hoop dit help. Jessie, baie dankie. Wow, well done. Hulle gee vir jou 'n hele lys hooks op wat jy kan gebruik van en wat jy kan idees van kry. En wat ek dan gedoen het, is ek het daai hooks gevat en ek het vir ChatGPT gaan sê, hier is my hooks, ek kort asseblief 'n idee vir TikTok scripts, en dan het hy dit gedoen, of ek het vir hom gesê, hier is die website wat ek gaan gebruik, die free site wat ek gaan uitsit. Dit is hoe die blueprint werk. Gee vir my 'n stuk wat ek kan uitsit wat mense sal kry. En dan doen AI dit vir my. So en dan vat ek daai letterlik net so, copy dit, gaan sit dit in 'n Word dokument en dan elke dag gaan sit ek die posts uit met daai copy, paste dit op die site, copy, paste dit op die site. So ja, dit is hoe ek dit reg kry om my werk in 2 ure 'n dag al klaar te kry. En dan my stelsel hardloop alles outomaties. Hy doen my introductions, hy doen my verduideliking, hy doen my ek gaan sit nou obviously die webinars en goed uit, en as jy my 'n e-mail stuur op een van my e-mails, dan reply ek jou persoonlik ook. So verder doen my stelsel alles. No problem. Baie dankie, maat. So ja, dit is dit. Dan ook, soos ek gesê het, hulle het 'n nuwe pack bundle gelaunch, 'n Legacy Builders Program bundle wat dan nou die Spanish bundle ook insluit, en daar het jy nou net ook die rede gehoor hoekom jy nie eintlik nodig het om enigsins Spanish te praat of te verstaan nie, want hulle leer jou hoe om met ChatGPT te werk en dit dan tot die beste van jou beskikking te gebruik. En ChatGPT help jou nogal baie met die Spanish gedeelte ook. So yes, dit klink soos 'n bazaar hier buite. Ja, dit is basically dit. Dan die ander goeie nuus wat ek ook wou gedeel het vroeër in die live, as jy by was, het jy gesien of gehoor, ek het gesê ek gaan nuus deel oor volgende week, want volgende week, kan jy raai wat is volgende Vrydag? Ooh, Halloween. Oh, en ek love Halloween. Nou laas jaar het ek so vinnig 'n paar make-up goedjies net opgesit en 'n paar video's gedoen. Ek wik en weeg nog wat ek hierdie jaar wil doen, omdat ek nou live ook gaan. Ek het nie laas jaar hierdie tyd live gegaan elke keer nie, want ek was nog bietjie bang vir die kamera, jy weet. En toe het ek eventually besluit, okay, dalk moet ek dan vir volgende week Vrydag, en nou het julle almal ook aangegaan oor die Superman ding. Besluit ek gaan volgende Vrydag gaan ek my Superman outfit aantrek vir Halloween. So ja, ek sal graag wil hoor wat julle ook gaan doen vir Halloween. Dit sal nogal interessant wees. Nee, ek kyk nie cricket nie. Laat ek net gou-gou vinnig hier gaan house cleaning doen weer, want jy kry alweer hierdie onbeskofte poepolle. Ek weet nou nie of ek hierdie ding moet doen nie. Turn on community flagged comment filtering. Ag, toe maar. Jy weet nee, en dan wat vir my die beste van alles is, julle nee. Oh nee, kyk. Sien jy daai profile picture nê? Nee? Dis regtig hoe ek lyk. Regtig, sien jy dit? Dan kry jy mense wat wil gaan comment op ander mense se goed, want hulle het regtig niks beter om met hulle tyd te doen nie. Soos in absoluut niks beter nie. Maar hulle wil gaan comment en allerhande kak kwyt raak. Nê. Maar dan het hulle nie eers 'n profile picture op nie in die eerste plek. Of in die tweede plek, hulle het 'n profile picture op van een of ander Google prentjie wat hulle gaan download het. Of vir die derde plek nê, dan sit hulle sulke bobbejane op. Maar jy wil kom kommentaar lewer. Dit is net vir my like mind blowing. Die mensdom is besig om ons alies te sien as gevolg van sulke stront. Is jy trots op jouself nou? Ek sal graag wil weet. Jessie, want wow hoor. Jy's so 'n magnificent person. Jy straal sommer van liefde. Al wat mens kan doen, is blok en bless en my kop skud en dan vir jou fucking lag. Anyway, daai was my storie vir vandag. Ek dink ek is nou sommer klaar voor ek verder heeltemal myself verloor oor mense wat se ouers hulle nie op kon voed nie. Wat gefaal het in dit. En ja, I've said it. And I don't care anymore, want dit is actually feite. So ja. Arno Greef, hallo en Kubai sommer dan. Want ek is klaar vir vandag. Jy is so klein bietjie te laat, hoor. En ek is bly jy noem my met respek ten minste. So. Ek neem aan daar is nie vrae nie, want daar's in elk geval nooit vrae nie. Die vrae het nou gevra in die live, so ek hoop julle het reg gekom met die antwoorde wat ek julle gegee het. En dan sê ek vir julle, join my volgende Vrydag weer hier 3 uur vir Halloween op TikTok. Ciao.